Die eerste jaarlijkse Western Charity Show is succesvol bij Pretoria's schouwgronde. Die Roo Horsemanship in samenwerking met Hubert Transport en Animal Sure aangebied. Die doel van hierdie skou is om een gezonde verhouding tussen mens en paard te kweek. Paarde van verwaarlozing te red en fondse in te samel om instanties soos Happy Hooves te ondersteun. Daar was verskeie stalletjies te eet en te drinken. Een paardenveiling en vermaak deur die welbekende afslaer Thuis die Bosveld klonk, terwijl een meneer en mevrouw Weston ook gekroon is. Ray Dillon en Alan Ladd het gezorgd dat alle skougangers hul country dance degelijk geniet en daar is tot laat geskoffel. Roo Horsemanship het gewys hoe enige sogenaamde probleempaard effectief veranderd kan word in een makkelijk hanteerbare ry- of werkdier. Contact Roo Horsemanship vir besonderhede oor die volgende skou of om 'n perdekliniek in jou omgewing te reël.